In die Nuwe Testament, bladsy 146, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, die 4 evangelie, en ons gaan daar in Johannes 15 lees, van vers 9 af. Johannes 15 van vers 9 af, dit wat die Here vir ons hier leer in hierdie gedeelte. Ons tema in hierdie aand is, jy is, en daar staan 'n vriend van Jesus, het vanoggend gehoor, so 2 weke terug, jy is tempel van die Heilige Gees, en vanoggend, jy is 'n liggaam, julle is liggaam, en nou vanaand, waar ons dankie sê, ons hoor ons hierdie mooi woord, dat die Here vir ons sê, ons kan sy vriende wees. Kom ons sit so, dan word ons stil voor die Here. Hemelse Vader, baie dankie vir so lekker aand en om in die huis te wees en om saam met broers en susters te wees en u lof te besing en u te kon aanbid vanaand met ons liedere en naby u te kom, aan die voete te kom en ook dit te kan sê met ons lied, dat dis vir ons die heel beste plek. En Here, ons sê dit nie net omdat dit in 'n lied staan nie, dis in ons hart ook so en ons glo dit. En ons wil nêrens anders op hierdie oomblik weet as net hier waar ons nou is, waar ons u aanbid en oor u dink en na u woord luister en dit geniet. En Here, dit is so 'n heerlike aand as ons kan hoor dat ons u vriende is en dat ons u vriende moet wees en wat dit vir ons beteken. Dankie vir elkeen wat hier is om saam met ons na u woord te luister. En Here, is ons gebed dat jy regtig elkeen aanspreek om dit te geniet. Dankie vir hom Willie en Tannie Martie wat ook hier is en ons dink aan hulle, Here, en ons bid vir hulle in hierdie tyd ook met 'n suster wat siek is, dat u ook sal voorsien en dat u vir hulle lei en reg laat dink en dat u vir hulle by die hand vat elke oomblik. Dankie dat ons weet, u sorg vir ons. U is so goed vir ons, Here. Ons dink ook aan Chris en Magriet Mans, wat hier in die huis is en wat oor 2 weke het ons gemeente uit verhuis. Here, vir wie dit ook 'n dramatiese iets is en 'n groot ding om lewe, om te moet verhuis. Wil u vir hulle krag en genade gee in hierdie tyd, Here, en ook voorberei daarvoor en vir hulle lei op die pad wat u wil hê hulle moet gaan. Maar Here, gaan so van sitplek tot sitplek en raak elkeen aan met u teenwoordigheid. En dat ons weet, ons is elkeen vir u baie belangrik en u ken alles van ons lewe en ons is vir u kosbaar. En dankie dat u alles van ons weet. In Jesus naam. Amen. Johannes 15 vers 9. Die opskrif is, julle moet mekaar lief hê. Soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Dit is so 'n maklike sinnetjie, né? Maar dink bietjie mooi wat staan daar. As hy sê, soos die Vader my lief het. En die liefde tussen die Vader en Jesus is natuurlik die volmaakte liefde. Daar's nie iets anders soos dit nie. En dan sê hy, so het ek julle ook lief. Dis verskriklik om te dink, dat presies so lief is wat die Vader vir Jesus het. Net so volmaak lief het die Here vir my en vir jou. Elkeen van ons. Nie net vir party nie, vir elkeen van ons het hy ons so lief as wat die Vader hom het. Dit is vir my te groot om dit te dink. Julle moet in my liefde bly. In hierdie liefde moet ons bly. Ons het hom natuurlik nie so volmaak lief nie. Ons kan nie, ons probeer, maar hy het ons volmaak lief. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Wonderlik, nee, volkome blydskap. Dit is my opdrag, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Nou daarna streef ons gaan dit nooit reg kry om mekaar presies so lief te hê nie, maar dis ons doel. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskikte nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Dit is nogal belangrik hierdie. Hy deel met ons alles, sê ek. Ek het vir julle alles gesê. Julle is my vriende. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee, wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. In vers 14 sê hy, julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. En ek noem julle nie meer ondergeskikte nie, want ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Ek noem julle vriende.
Wat 'n mooi iets om by die Here te hoor, dat die Here vir ons sê, ons is sy vriende. Dis dan so mooi. Ek het al so baie keer daaroor gedink, as 'n mens 'n mooi CV van iemand moet skryf, of 'n getuigskrif oor iemand moet sê, ek dink nie jy kan iets mooier van iemand sê, as om te sê, hy of sy is 'n vriend van Jesus nie. Want dit sê so alles. As jy oor mense praat en ek sê, hulle is vriende met daai, dan weet jy dadelik. As iemand nie inkom, soos Dominee Pieter en Marina nou, en ons kuier iemand, ek sê nee, hulle is vriende met daai, dan hoef jy net iets verder te sê nie, want as hulle daai ken, dan weet hulle hoe is hierdie. Want as hulle vriende is, dan sê dit mos nou vreeslik baie van hulle. Dis wie hulle is. En wat meer kan jy van iemand sê, as jy van iemand kan sê, hy of sy is 'n vriend van Jesus. Dis so 'n mooi woord, vriende. En dis 'n woord wat van kleins af mooi is, deur alle jare mooi is in ons taal, en hy bly nog mooi, om vriende te kan wees. Ek lees 'n verhaal wat geskryf is deur Ewald van Rensburg, en ek wil dit graag, 'n storie van Stephen Robinson se Lord of the Hand, en dis vertaal, en ek wil dit graag vir julle voorlees. Dit is nogal 'n vreemde verhaal, so 'n stukkie, maar dis die inleiding van, wat ietsie sê van vanaand se boodskap in hierdie gedeelte. Luister bietjie daarna. Hy skryf, William was my vriend, en ek het hom gehaat. Dit was omdat hy my vriend was, dat ek hom gehaat het. Ek was in graad 7, en William was nie cool nie. Kinders praat met van cool. Natuurlik was ek ook nie cool nie, maar William was eenvoudig bespotlik. Hy het soos 'n hoender gelag en gewaggel soos 'n eend. Hy het hopeloos te naby aan jou gestaan wanneer hy met jou gepraat het. Seker omdat hy nie deur sy bottelglase van 'n bril kon sien nie. Die het altyd op die punt van sy neus gehang. Sy hemp het altyd soos 'n verlepte vatdoek by sy broek uitgehang, en sy een sokkie was altyd net so halfmas opgetrek. Kry jy die prentjie? William was sleg vir enige persoon se sosiale lewe. Jy was sosiaal eenvoudig dood as William jou met sy teenwoordigheid vergas het. Niemand het hom jammer gekry nie, want hy was nie cool genoeg nie. Maar William was my vriend. Nie dat ek vir sy vriendskap gevra het nie. Hy het een pouse net deel van my lewe geword, en van toe af kon ek hom glad nie afskud nie. Dit was vir my 'n skrikwekkende gedagte, dat hy waarskynlik my enigste ware vriend was. Toe breek die tyd aan dat die skool se leerlingraad en klaskapteine gekies moes word. As 'n leier genomineer was, was dit van uiterste belang dat hy of sy 'n groot getal stemme moes trek. Kinders was die trek. Anders was die vernedering groot. Jou getal stemme was die teken van jou status in die samelewing van die skool. Die prosedure by ons skool was heel eenvoudig. Die onderwyser het nominasies op die swartbord neergeskryf. Ons het gestem deur ons hande op te steek. Die kandidaate het hulle oë toegehou wanneer hulle beurt was, sodat hulle nie kon sien hoeveel stemme hulle trek nie. Die onderwyser het die hoeveelheid stemme op 'n papier geskryf. Gewoonlik het ek my nie aan sulke dinge gesteer nie, maar daardie oggend het William my genomineer vir klaskaptein. Ek was 'n realist. Daar was geen kans dat ek kon wen nie, maar tog sou dit nie wonderlik wees as ek gekies word nie. Ek het hierdie brandende begeerte gehad om te weet hoeveel stemme ek sou trek. Ek wou bitter graag weet waar ek staan met my klasgroep. William natuurlik uitgesluit. Ek wou weet of hulle enigstens van my bestaan weet. Dit was sulke tyd, die naam is uitgeroep en daar is gestem. Uiteindelik is my naam uitgeroep. Daar was 'n nare gelag van iewers agter in die klas. Ek kon dit nie langer uithou nie, ek het geloer en die enkele hand gesien wat opgesteek is. Die hand van 'n glimlaggende William, wat met trots vir sy vriend stem, trots op sy beste vriend. Ek het hom gehaat. O William, hoe het ek jou nie met 'n passie gehaat nie? Ja, as jy my nie genomineer het nie, kon ek in vrede en gelukkig met my lewe aangegaan het. As jy nie my naam uitgeroep het nie, sou ek nie die bespotting van die skool gewees het nie. Ek sou nie onder die laagstes van die dwaase getel het nie. William, met jou hand daardie dag hoog in die lug opgesteek, alleen in jou aanvaarding van my, het jy my eintlik vermoor. Ek het jou daarvoor gehaat. Jy was my enigste vriend en ek het jou gehaat. Maar nou, William, ek het jou lief. Want ek weet jy was regtig Christus vir my. Jy was die evangelie met vel vir my. Jy sien, later het iemand met 'n hoofletter anders na my toe gekom. Iemand wat ook verwerp en geminnig is. Hy het gesê dat hy gekom het om die vriend van die minstes, die laastes, die verlorenes,
die sondaars en die uitgeworpenes te wees. Net soos jy, William, het hy my naam uitgeroep, my naam. Hierdie iemand was Jesus Christus. Sy uitroep van my naam was 'n uitroep van genade. Sy evangelie is 'n verhaal oor 'n vriend soos jy. Dis van 'n God wat vel gekry het en verlief geraak het op uitgeworpenes soos ek. Dis die verhaal van iemand wat deur almal verwerp is, maar in die proses niemand self verwerp het nie. Dit is my vriend wat presies geweet het wie ek was, en tog eendag my naam hard uitgeroep het. Dit was die dag toe hy sy hande opgesteek het, vasgespijker, hoog en trots in aanvaarding van my. Willem, ontmoet vir Jesus my ander vriend, 'n vriend nes ek het julle albei baie lief. Ek dink dis 'n mooi storie. 'n Storie met 'n boodskap. En dit sê iets van vriendskap, nee. Vreemde storie. Toe eerste keer lees, toe weet ek nie of ek van die storie hou nie, maar toe lees ek hom weer. En ek dink dit sê iets. En as ons net dit hoor vanaand, dan dink ek het ons dalk ietsie om saam met ons te vat op die pad vorentoe. Hoe het vriendskap gewerk in Jesus se tyd? Het is interessant as 'n mens hoor dat die Here sê, julle is my vriende. Ek noem julle nie ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Hy sê nie, ek noem julle vriende, want ek het alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak. Interessant dat in die tyd van die Oosterse konings en die Romeinse keisers het vriende 'n baie spesiale plek gehad. 'n Koning het onderdane gehad en hy het generaals gehad en ministers en allerhande belangrike bevelvoerders en mense in belangrike posisie. Maar dan het 'n koning ook vriende gehad in Jesus se tyd. En vriende het 'n ander plek gehad as ministers en regeerders en allerhande belangrike mense. Daar's trouwens baie van die keisers en konings wat toegelaat het, hulle vriende kon selfs in die oggend in sy slaapkamer ingaan. As die koning nog in sy bed lê, dan kon van die naaste vriende hom kon besoek en dan praat hy met hulle en dan deel hy sy hart met hulle. En dan vertel hy vir hulle wat bekommer hom en hulle praat met hom en hulle het eerlik met hom gepraat, want hulle het nie geld gekry vir wat hulle doen nie. Hulle is nie soos ministers in die politiek, toe was dit al so, en regeerders wat vir hulle posisies moet cover nie. Hulle is net vriende. En hy het hulle vertrou en hulle kon by hom kom in sy paleis, waar niemand anders kon kom nie. En hulle het alles geweet. En as 'n ou dit net weet, hierdie stukkie agtergrond, dan verstaan jy, hoekom sê Jesus vir die disippels en vir die mense wat hom volg, julle is my vriende. Want julle het 'n ander plek in my lewe as al die fariseërs en al die skrifgeleerdes en al die belangrike mense. Want julle is die mense, julle loop saam met my, julle eet saam met my, en baie van hulle het saam met hom in die veld geslaap. En hy kon sy bekommernisse met hulle deel, en sy vreugdes, en sy hartseer. Hy sê, ek het julle alles vertel. Ek het niks van julle terughou nie, julle weet alles van my af, want ek het alles met julle vertel. En dis die wonderlike, as jy en die Here met mekaar praat, en as jy weet dat die Here praat met jou, en die Here wys mos vir jou dinge, en jy hoor die stem van die Here, en as jy met die Here praat, dat jy kan agterkom, maar ek dink ek is 'n vriend van die Here. En God is vir my soos my beste vriend. Daarom sing ons mos ook so lekker, wat 'n vriend het ons in Jesus, ons gaan net met hom afsluit ook. Die Kelte het 'n pragtige slegspreuk. Hulle praat van so vertrouling, iemand wat so naby as jou, gebruik hulle die woord anamkara. En hulle sê jou anamkara is soos 'n sielsgenoot. Dis 'n vriend van die siel, as jy dit reguit vertaal, 'n anamkara. En dis iemand wat jy maar jou hart by kan oopmaak. En jy weet, as ek jou iets vertel, dan gaan jy nie môre gaan skinder in die straat daaroor, of agter my rug vir my lag, of 'n ander gaan vertel daarvan nie. Ek kan maar met jou deel wat in my hart is, want jy's my anamkara. En ek kan jou vertrou met alles, en ek kan vir jou vra vir enigiets, en ek kan jou dank, en ek kan met jou kuier. Uit my hart uit kan ek met jou kuier. En elke mens het dit eintlik nodig. Elke mens
het eintlik iemand nodig wat jy mee so kan praat. Jou man, jou vrou, jou vertrouling, maar ook die Here as jou beste vriend, wat vir jou ook soos 'n Anamkara is. Maar dan is die belangrike ding natuurlik nie, as jy so 'n vriend het, dan maak jy tyd vir so 'n vriend. Dan maak jy tyd vir die Here. En nou lees ek die Chinese het 'n vreeslike mooi gesegde. En hulle praat van vriendskap as die 5de koppie tee vriendskap. En dis verskriklik lekker. Dink 'n bietjie daaraan. Die Chinese, as hulle tee maak, en hulle maak nie soos ons tee gooi melk by nie, dis net teeblare wat hulle kookwater deurgooi. En hulle sê, as jy 'n ware vriend het, en jy kom nou daaraan, dan as jy dors, dan drink jy die eerste koppie tee saam, jy gooi die tee deur, en dis maar nog sulke flou teetjies, maar dit help om die dors te les. En dan kuier julle, en dan drink julle die tweede koppie tee, en onthou, omdat hulle hom net so drink, moet hy eers koud word. Verlede jaar op ons Turkye toer, toe nooi ons gids ons uit vir my en Elsbie, sê, hy wil ons moet saam met hom gaan tee drink, soos net hulle dit drink. En hulle drink in sulke mooi glasies, net gewone tee, verskriklik lekker. Maar daar's niks by melk of so nie, jy moet hom bietjie koud word, dat jy hom kan drink. So jy moet nou tyd maak vir daai glasie om koud te word, dan drink jy hom, en dit les jou eerste dors. Die tweede glasie tee is al 'n bietjie, of koppie tee is al 'n bietjie beter, hy het al bietjie meer getrek. En jy drink hom en hy les jou dors nog meer. En dan kuier jy, en dan kom jy by die derde koppie tee. En hy het nou al bietjie meer getrek, en jy begin die tee al beter proe in hom. En hom drink jy stadiger, want hy's lekkerder. En dan kuier julle. En dan kom jy by die vierde koppie tee, wat eintlik nou regtig lekker tee is, wat lank getrek het, en nie so vinnig is nie, en hom drink julle stadig, en julle kuier. En julle vat julle tyd met hierdie lekker tee, en julle proe hom, en julle geniet mekaar se geselskap. Hy sê, en dan, as dit klaar is, dan sit julle en dan besluit jy, maar ons het tyd vir nog 'n laaste 5de koppie tee. Die heel lekkerste, en wat ons nie drink omdat ons dors is nie, en wat ons ook nie drink omdat hy nou so lekker is nie, maar wat ons net drink, omdat ons nog tyd met mekaar saam wil deurbring. Hy sê, en dit is die teken van ware vriendskap, wanneer jy 'n 5de koppie tee kan saamdrink. Ons leef in 'n wêreld waar ek dink baie mense kom nie eers by die eerste koppie tee saam met Jesus nie. Wat ons sê, die Here is ons vriend, maar ons het net so 2-3 minute, net so vinnige wegsluk van hierdie vinnige tee wat ons nie eers proe nie. Hy brand nog in die keel, maar dan moet ons gaan. En dan dink ons het met ons vriend gekuier. Hoeveel tyd op 'n dag spandeer ons met die Here? Hoeveel tyd spandeer jy op 'n dag met jou heel beste vriend? As jy nou sou moes tee maak en tee laat afkoel en drink, kom daar ooit 'n dag dat julle daarom by die 5de koppie uitkom? Of is dit altyd net so, miskien 1 koppie tee saam met Jesus? Dis maar net 'n beeld, maar is tog 'n beeld wat 'n mens laat dink oor die tyd wat jy saam met die Here spandeer. En die belangrike ding is, as jy die tyd met die Here spandeer, of jy dit geniet. Want die lekker by vriende is, met vriende kuier jy. By vriende kan jy baie keer sommer in 'n supermark se rakke raakloop, en dan staan julle lank in kuier. Ek sê baie keer vir Elspie, ek gaan nie supermark toe nie. Sy moet alleen gaan. Want jy loop mense daar raak, en dan wou ek 10 minute gegaan, en dan kom ek na 'n uur terug. Nou, soos haastig, en dan sê ek van, ek sit in die kar, en jy moet gou in hardloop en uit, ek gaan nie daarin nie. Want daar's nie tyd daar nie. Maar dis hoe vriende is. Met vriende kuier jy, en jy wou 10 minute, en toe is 'n halfuur verby, en toe is 'n uur verby. Vanoggend het ons vriende gehad, dat jy kom kerk toe gaan, en kom na die tyd, en toe sê hulle, okay, net 5 minute, en toe word dit 'n uur. Dis mos nie lekker. En dan kuier ons lekker, en ons geniet dit. En as mens dan saam tee drink, of koffie drink, dan geniet jy dit ook, want jy geniet die kuier geselskap. En die vraag is, vra jou reguit af, geniet jy jou saam wees met die Here?
Geniet jy jou gebed? Geniet jy om die woord te lees? Geniet jy om oor die Here te dink as jy ry? En as jy baie keer alleen is, as jy in die ry staan, soos ons hierdie week by die bank. Ons moes iets daar doen en ons staan in die ry. En dan baie keer dan dink jy net bietjie oor Jesus in jou teks van die week. Geniet jy dit? Is dit vir jou lekker om tyd met die Here deur te bring? En dis belangrik. Daar's 'n spreekwoord wat sê, as jy 'n uur gelukkig wil wees, word dronk. Want dit hou vir 'n uur. As jy vir 'n week gelukkig wil wees, gaan met vakansie. Dit hou net 'n week. As jy 'n maand gelukkig wil wees, en dis bietjie sleg sê hulle, trou. Nee, ek hoop is dan langer as dit. As jy vir 'n jaar gelukkig wil wees, erfryk. Maar as jy jou leeftyd gelukkig wil wees, dis 'n Russiese spreekwoord, kry vir jou goeie vriende. As jy vir 'n leeftyd gelukkig wil wees, hê goeie vriende. As jy jou hele lewe gelukkig wil wees, wees 'n vriend van die beste vriend, Jesus Christus. Die vraag is Christus jou vriend? Hy skryf dit. Hy sê dit vir ons so mooi. Ek het my lewe vir julle afgelê. Hy betuig dit vir ons so mooi. Hy sê, die Vader het my lief. En dit wat tussen my en die Vader is, dis tussen my en julle. Ek het julle so lief, soos die Vader my het. En hy sê dit ook vir ons, ek het julle so lief, groter liefde as niemand anders het groter liefde as dit nie, dat jy jou lewe vir jou vriende aflê. Ek het my lewe vir julle afgelê. Ek het julle lief. En so nooi hy eintlik almal uit. Hy sê, wil julle nie my vriende word nie? Kan ek en julle nie vriende wees nie? En amper soos daai William se vriend sy hand opgesteek het en William se naam uitgeroep het. Sê hy het Jesus aan die kruis sy hande opgesteek en hy roep my naam en jou naam uit en sê, Johan, wil jy nie my vriend wees nie? Mary Ann, Debbie, wil jy nie my vriendin wees nie? Elsbie, wil jy nie my vriendin wees nie? Dit is so mooi en dis wat hy wil wees. Henry Durban het gesê, 'n vriend is iemand wat instap wanneer die wêreld uitgestap het. En dit is lekker om te weet, as Jesus jou vriend is, hy gaan nooit uitstap. Hy gaan nooit sy rug op jou draai nie. Hy gaan nooit saam met die wêreld en saam met ander mense, wat miskien hulle rug op jou draai, hy gaan nooit saam met hulle uitstap. En hy gaan altyd met jou eerlik wees. Hy gaan altyd langs jou wees. Paus Johannes Paulus die tweede, John Paul die tweede het gesê, Christus stap deur die eeue langs elke generasie, langs elke mens. Hy loop langs elke mens as 'n vriend. 'n Belangrike dag in 'n jong mens se lewe is die dag waarop hy of sy oortuig word dat hy die enigste vriend is wat hom of haar nie sal teleurstel nie en op wie op hy of sy vir altyd kan vertrou. Dis die belangrikste dag in jou lewe as jy dit kan agterkom dat hy my vriend is wat my nooit sal verlaat nie. En miskien in die laaste plek net die vraag, wat is die verskil daartussen om te sê ek is 'n kind van die Here? Want dis ons almal wat al die Here aangeneem het as kinders van die Here. Maar wat is die verskil daartussen om te sê ek is 'n kind van die Here en om te sê ek is 'n vriend van die Here? Is dit nie so dat kinders, en ons sê dit graag, ons is kinders van die Here, ons is kinders van die Here, maar kinders wil altyd hê, en kinders wil opgepas word, en kinders wil bewaar word, en kinders moet versorg word, en kinders is baie keer ondankbaar, en kinders weet baie keer nie eers wat hulle pa en hulle ma regtig vir hulle opoffer en hoeveel hulle vir hulle doen nie. En baie keer is ons ook maar net soos kinders van die Here, ondankbaar, en ons wil net kry. En ek dink tog daar's 'n verskil tussen in om te kan sê, ek is 'n kind van die Here, natuurlik ja, maar ek wil ook die Here se vriend wees. En as vriend van die Here, is daar 'n verskil vir my, en dit is, Here, ek sal U ook nie in die steek laat nie. Ek sal ook nie oor U stil bly nie. Ek sal ook my hand opsteek as hulle sê, wie's kinders van die Here hier? Wie's vriende van Jesus? Dan sal ek nie skaam wees om my hand op te steek nie. Want Here het U hand vir my opgesteek.
En ek sal aan U getrou bly, want U is altyd aan my getrou. En ek gaan U naam verdedig net waar ek kan, want U het my naam dra U hoog. En U sorg vir my. En U het my met alles vertrou. En Here, ek sal U met alles van my lewe, sal ek U vertrou. Wat 'n mooier manier om vir die Here dankie te sê aan die einde van hierdie dag, as om vanaand net hier te sit, en net weer vir die Here te sê, Here, dankie, dat ek U vriend kan wees. Want Here, dis my grootste voorreg, en dis my grootste eer om te kan sê, ek is 'n vriend van Jesus. En dit kan ons almal sê. Amen. Dankie Here dat U ons liefhet. U is vir ons so verskriklik goed. Dankie dat U alles met ons deel. Ons alles vertel. En altyd met ons praat. En die hande vir ons opgesteek het aan die kruis. En ons altyd liefhet. En ons nooit sal verlaat nie. Dankie dat U ons beste vriend is. En Here, ons belydenis vanaand aan die einde van hierdie dag is maar net om vir U te sê, Here, dankie. Ek is U vriend. Ek is U vriendin. Amen.